Goeiemôre, ek wil graag vir jou 'n baie voorspoedige nuwe jaar toewens en bid dat die seën van die Here op jou lewe sal wees en dat jy in die nuwe jaar elke keer bewus sal wees van die Here wat groot dinge in jou wil doen en dat jy dit sal regkry om die genade wat die Here vir jou so vrylik gee, dit ook uit te deel aan die mense rondom jou. Kom ons begin hierdie boodskap en bid ons saam. Hemelse Vader, ons wil baie dankie sê dat ons hier in die nuwe jaar U naam kan groot maak en vir U kan sê, Here, U is nog steeds die Here wat sorg, wat vir ons gee wat ons nodig het, wat vir ons dra deur die vorige jaar en vorige jare en daarom weet ons, U sal ook getrou wees tot in ewigheid. En ons gebed is dat U vir ons opgewondenheid sal gee, dat ons harte sal skep, dat ons daarmee sal leef en weet dat U vir ons baie mooi in gedagte het oor die nuwe jaar. Ons dink aan alles wat gaan gebeur, Here. U weet alreeds, ons weet nie, maar ons gaan aan U vashou en die pad saam met U loop en dit wil ons graag doen. En daarom vra ons dat U vanmôre vir ons sal seën as ons uit die woord uit lees en saam oordink. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. So ons het so 'n bietjie meer as 2 weke gelede Kersfees gevier en gefokus op die geboorte van Christus. Voor Kersfees was dit Adventstyd, daai 4 Sondae wat ons Kersies aangesteek het. Advent beteken verwagting of 'n afwagting. En ons het uitgesien na Kersfees om te gebeur. En toe Kersfees met die geboorte van Jesus en die tyd na Kersfees, so begin van die nuwe jaar, noem ons die Epifanie tyd in die kerklike jaar. Epifanie wat beteken verskyning of openbaring. En in hierdie tyd fokus ons nie op Kersfees meer nie, maar op die gevolg van Kersfees. Met ander woorde, Jesus is gebore en het groot geword. En wat doen dit aan ons? Wat is die skat wat ons het van Jesus wat saam met ons 'n pad loop? So vanoggend gaan ons dink, hoe reageer ek en jy op die Kersboodskap en op dit wat gebeur het nadat Jesus gebore is en aan die wêreld openbaar is? Wat is die gevolge van Kersfees in my en jou lewe? Kersfees is verby en almal het dit op een of ander manier gevier. Of is dit regtig verby? Vir baie mense is die einde van die jaar net 'n feestyd nie, maar 'n tyd van hartseer, 'n tyd van moegheid, 'n tyd van swaar herinneringe, miskien eerste kere wat jy beleef rondom Kersfees. En 'n verlange wat ons het. En vir ander van ons is dit 'n stuk dankbaarheid wat ons het, wat ons saam met mense kan vier en net die mooi van daardie tyd kan geniet. En jy's daar, in ons teleurstelling, in ons swaarkry, in dit wat ons ervaar het God gekies om sy seun neer te sit en daar te kom lê, klein en weerloos. Nie bo ons pyn nie, maar binne in ons seer. En dit wat ons elke dag ervaar. En die lewe gaan aan. 'n Nuwe jaar breek aan en ons dink aan watter gevolge Kersfees vir my en vir jou ook het wat ons gevier het. Daar's 4 gedeeltes wat ek wil lees wat vir my gaan oor Kersfees, maar nie noodwendig die geboorte nie, maar die geboorte by van hulle en dan ook die nagevolge daarvan. Eerste gedeelte wat ek wil lees is Johannes 1 vers 14, die apostel Johannes wat kom skryf, daar bekende gedeelte. In vers 14 sê hy, die woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. Aan die woord vol van dankbaarheid en veiligheid wat hier versie vir ons gee van Jesus wat gebore is, wat tussen ons kon woon het en wat ons kan genade en waarheid kan sien uit sy lewe. Johannes getuig van 'n lewe saam met Jesus en ons weet hy beleef Jesus of Kersfees het vir hom eintlik 'n woonplek gebou van Jesus wat by ons kon woon het. Die volgende gedeelte is die Kers gedeelte wat ons baie keer lees in Lukas 2. Vers 10 tot 20, en dit gaan by die reaksie van mense, en dit sê vir my iets van wat gebeur as die skaapwagters en die mense rondom Maria en Josef skielik besef dit is Kersfees. Wat gebeur met hulle? Wat is die gevolg van Kersfees? Vers 10, toe sê die engel vir hulle, vir die herders, moenie bang wees nie, moenie bevrees wees nie, die gevoel van vrees, want kyk, ek bring vir julle 'n goeie tyding van groot blydskap, wat vir die Here vir julle volk is. Vandag is daar vrede in die stad van Dawid die verlosser gebore, Christus die Here. En dit is vir julle die teken. Julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en in 'n krib lê. En skielik was daar saam die engele, menigte engele uit die hemel, wat God prys en sê, eer aan God in die hoogste hemel, en vrede op aarde vir die mense in wie hy 'n welbehae het. Kan jy die blydskap hoor wat ontstaan
as hulle die Kersboodskap omgee, en dis een van die gevolge van Kersfees. Jesus kom, en hy bring blydskap in ons hart. En nadat die engele van hulle al weggegaan het, na die hemel toe, sê die skapwagters vir mekaar, kom ons gaan reg uit Bethlehem toe, om te sien wat gebeur het, soos die Here dit aan ons bekend gemaak het. Aan die ander woorde, daar is 'n dringendheid wat moet staan, as hulle hoor, hier's 'n Kersboodskap op pad. Vers 16, hulle gaan toe hastig daarheen, kry vir Maria en Josef en die kindjie wat in die krib lê. Toe hulle hom sien, het hulle vertel wat oor hierdie kindjie aan hulle vertel is. Almal wat het gehoor het, was verwonderd oor wat die skapwagters hulle vertel het. Die reaksie van die mense raak verwonderd, dis bewondering wat hulle kom uitspreek. Maria het alles wat gesê is, onthou en telkens weer by haarself daaroor nagedink. Kersfees maak het Maria skielik ander gedagtes begin kry. Haar hele lewe staan hier, het sy gedink toe Jesus groot word, aan wat hier gebeur het. Sy het gepyn, sy in haarself te bedink, om te weet, dit is nie die einde nie, hier is nog iets groots wat gaan gebeur hierna. Die skapwagters het toe teruggegaan, terwyl hulle God loof en prys met alles wat hulle gehoor en gesien het. Dit was alles net soos dit vir hulle gesê is, daai lof en aanbidding van die skapwagters. Volgende gedeelte wat ek wil lees is, bekende gedeelte in Matteus 11 vers 28, waar Jesus iets kom sê, wat hy kom gee, wat ook 'n gevolg is van wat Kersfees vir ons begin het. Waar hy vir sy disippels volgelinge sê, kom na my toe, almal wat uitgeput en belaai is, en ek sal julle rus gee. Jesus praat oor die gevolge wat hy wil hê moet daar by ons wees, na Kersfees gebeur het. En dan Matteus 28 vers 20, ons ken die stuur van die disippels, gaan dan heen maak disippels, en dan hierdie vers 20, waar Jesus dan sê, en onthou, ek is by julle al die dae tot die volëinding van die wêreld. En Jesus gee vir sy disippels hier versekering dat dit nie eindig daar by die kindjie Jesus in die krib nie, maar hy is daar by ons tot aan die volëinding van die wêreld, vir altyd en altyd. So as ek vir jou moet vra, wat dink jy is die gevolg van Kersfees in jou lewe? Wat het in jou gebeur toe jy Kersfees beleef het saam met die mense wat jy was? Of wat wil jy hê moet anders wees na Kersfees? En dan kan jy so 'n bietjie dink daaroor en dan dit vir iemand vertel wat naby jou is. Baie mense beleef soveel verskillende dinge in hierdie tyd. Onlangs vertel iemand vir my van 'n man wat op sekere dorpie elke jaar 'n Kersuitstalling gemaak het. En hy het alles gedoen wat nodig is. Al die liggies was daar, die opblaas rendiere, die opblaas Kersvader, die bokkies wat daar is, alles. En dan ook 'n kribtoneel. En in die kribtoneel was daar 'n babietjie wat dan nou vir Jesus voorgestel het. En toe vertel hy, elke jaar gebeur daar 'n baie interessante ding. Die mense bewonder dit in oor daarvoor, maar die kindjie word elke jaar daar gegaps en weggesteek. En ek het gedink, dis eintlik die simbool van hoe Kersfees dikwels vir ons is. Daar's mooi geskenke en daar's mooi versierings en alles, lekker kos en die regte mense is rondom ons. Maar Jesus is gesteel, hy is nie deel van daardie uitstalling van Kersfees nie. En die Bybel sê Kersfees het gebeur. Jesus is gebore. Nie net vir die tyd rondom Kersfees nie. Natuurlik dan vier ons dit, maar ook om iets in die toekoms in sy verskyning in die wêreld te laat gebeur. So ek het 'n paar vervolge vir Kersfees wat ek met julle wil deel. Ek dink in die eerste plek is die gevolg van Kersfees dat God by ons bly, want hy is nog nie klaar met ons nie. Hy is ook môre by ons. Die gedeelte wat ons gelees in Johannes 1 sê dit so mooi, van God bly by ons, die woord het mens geword en onder ons kom woon. Matteus 28 vers 20, en onthou ek is by julle al die dae tot die volëinding van die wêreld. God bly by ons. Dit beteken God trek by ons in. Hy maak sy woonplek by ons. Kersfees is nie net 'n dag op die kalender nie, maar dit is 'n blywende werklikheid in my en jou lewe. God bly naby. Dit beteken hy kom na ons selfs as ek en jy onvolmaak en nie perfek is nie. Terwyl ons nog dalk rou het oor sekere dinge wat gebeur. En moet ek en jy hom nie nodig in hierdie tye wat ons regtig swaar kry en sukkel om voort te gaan. Wanneer ons die ou jaar afsluit en die nuwe jaar uitgaan, dra ons dikwels swaar.
dinge wat nie uitgewerk het in die ou jaar nie. Gebede wat nog onbeantwoord is. Die seën wat ons nie sommer nie kan wegvat en wegpraat nie. Kersfees wat nie 'n quick fix was nie. Kersfees sê nie, kom terug as jy hier is nie. Die Here sê, ek kom bly by jou, vir altyd, nie soos jy is. Ek is altyd hier. Wat is die ding in jou lewe wat Jesus nog nie besig is? Die dinge wat hy wil klaarmaak, wat hy wil tipe van, jy moet agter in jou sit in die ou jaar en in die nuwe jaar dit weer op 'n ander manier aanneem. Nuwe werk, miskien 'n nuwe omgewing waarin jy is. Dalk dinge waar jy moeilike besluite moet neem. Dalk is daar iets wat van jou vra om uit jou gemaksone, uit jou comfortzone uit te klim. Dalk moeilike en ongewilde besluite wat jy moet neem en jy voel Kersfees moet tog so bietjie langer aanhou. Maar Jesus se ander naam is Immanuel. En dit beteken juis, hy is by ons, want dit is wat Immanuel beteken, God met ons. Maar hy bly Immanuel, hy bly by ons en hy bly by ons tot in die volëinding van die wêreld. En in die naam van Jesus is daar 'n klomp dinge vervat. Immanuel beteken God het naby ons gekom deur Jesus. Hy is nie meer ver from a distant wat God kyk nie. Jesus het mens geword, tussen mense gewoon. Ons vreugdes en ons pyn het hy met ons gedeel. Dink aan toe hy as mens hier op aarde was. En hy sal nooit weer ver van ons af wees nie. Hy sal nie eers net die volgende Kersfees beskikbaar wees op met Paasfees of op ander groot geleenthede nie. Hy is altyd by ons. Lisette se ma het altyd vertel dat sy vir Lisette en Saret, Lisette se sussie, toe hulle klein was gesê het, ek wonder of julle so met mekaar sal praat as die liewe Vader hier by julle staan. En die werklikheid is dat hy staan hier, hy is hier by ons. Ons harte is sy woonplek. En dit vra dat ons nie sal dink oor wat ons dink en praat en hoe ons optree elke dag. Die tweede gevolg van Kersfees wat vir my so mooi is Kersfees gee vir ons rus vir ons vermoeide harte. En ek het iets net daar gesê van ons almal belief klomp swaar dinge, klomp dinge wat ons sê ons wil graag agter ons hê. Ons sien nie meer kans hiervoor. Kyk maar net aan die reaksie van die mense in Lukas 2. Die engele wat sê moenie bang wees nie, ek bring vir julle goeie tyding van groot blydskap. Die eerste woorde van die engel met Kersfees is nie 'n opdrag nie, maar is 'n troos. En daar kom sê die Here eintlik vir ons, hy wil hê ons, as ons dink aan Jesus wat deur is van ons lewe, moet ons 'n stuk troos ervaar vir altyd en altyd. Natuurlik is dit waar daai vers 11, Matteus 11 vers 28 so mooi na vore kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal julle rus gee, daai uitnodiging wat die Here vir ons kom gee. So God ken ons vrese. En God sien ons harte raak vir die nuwe jaar. Hy weet ek en jy vra, sal ek dit reg kry? Gaan dinge ooit verander? Gaan ek hierdie siekte ooit te bowe kom? Wat gaan gebeur as ek dit nie gaan mag nie? Kersfees vra nie dat ek en jy alles moet verstaan nie. Leer ons hart sal oopmaak vir God, om teenwoordig te wees in my lewe. En God ken my hart se verlange alreeds. Dalk moet ons soos Dawid homself oorgegee het vir die Here, ook vir die Here vra in 'n Psalm waar hy sê, die grond my hart, o Here, en sien my onrus raak. Dalk moet ons dit vir die Here sê, Here, ek het rus nodig. Kom kyk wat's die dinge wat die rus steel in my hart, en kom gee vir my daardie rus. En God wil hy rus vir ons kom gee, selfs al moet dit beteken dat hy soos 'n profeet, soos die profeet Jesegiel beloof is, ons hart van klip uitneem en vir ons 'n hart van vlees of vleis kom gee. Kersfees sê ons kan in die nuwe jaar oorgee en rus. Die derde gevolg van Kersfees is Kersfees nooi ons om sagter die nuwe lewe in te gaan. Anders, sagter. Het ons almal ervaar dat as iemand die Here Jesus ontmoet, dan verander daar 'n klomp dinge. Hulle praat anders, hulle dink anders, hulle doen anders. Dit is selfs so dat daar 'n nuwe lig in hulle oë is nadat mense die Here Jesus ontmoet het. In ander woorde, mense lyk anders. En kyk na wat die gebeurtenis met Kersfees aan die herders gedoen. Hoe is hulle verander? Die herders het teruggegaan na dieselfde wêreld toe, maar hulle was nie meer dieselfde mens gewees nie. Nie omdat alles skielik makliker was nie, maar omdat hulle 'n gewaarwording gehad het van dat die Here aan hulle verskyn het daar in die krib.
vers 20 wat ons gelees het, die skaapwagters het toe teruggegaan terwyl hulle God loof en prys oor alles wat hulle gehoor en gesien het. So om in Kersfees die nuwe jaar in te gaan, vra nie groot beloftes nie, maar dit vra klein treetjies van my en jou, wat ons wil waag om saam met die Here die pad te loop. Dalk om iemand te vergewe, om hulp te aanvaar wat iemand kom aanbied, om weer te hoop, al is dit broos in my. Om anders te kyk na mense wat ek al afgeskryf het. Om anders te kyk na konflik wat tussen my en iemand anders is, en waardeur ek soms teen die grond neergegooi is. Om anders te kyk na myself, nie net as 'n mislukking nie, maar as 'n geliefde van die Here, wat hy wil gebruik, deur saam met my 'n pad te loop. So God begin nie met geraas en geskel nie, maar hy begin met 'n weerlose kind. Nie net mag nie, maar met liefde. En so begin God ook met ons, nie deur ons te forceer nie, maar deur ons te dra en uit te nooi, om saam met hom hierdie pad te loop. So wanneer ons 'n nuwe jaar ingaan, doen ons dit nie met antwoorde nie, maar ons doen dit met 'n belofte wat die Here vir ons moet gee. En dit moet so verander, dat ons dinge van nou af anders as ander kere wil doen. Ons praat oor wat Kersfees aan mense doen, en iemand vertel, ek hoor die storie dat iemand vertel van 'n klein skooltjie, vir skool vir kleintjies wat 'n Kersspel aangebied het, en die gewoonte om dit gebeur, daar was Maria en Josef op die donkie, en hulle het gekom na Bethlehem toe, en daar het hulle gevra en gekyk vir plekke waar hulle kan bly, en daar was niks plek nie, en dan by die een herberg, dan was daar 'n seentjie wat moes sê, ek is baie jammer, hier's nie plek vir julle in die huis nie, julle moet op 'n ander plek gaan soek. En hy heeltyd, terwyl hy dit moes oefen, het hy gesukkel met daai gedagte, van hoe kan mens vir iemand sê, daar's nie plek om met 'n klein babatjie of 'n swanger vrou op te kom bly nie. En toe die aand, toe die Kersspel opgevoer word, toe kon die seentjie dit nie oor homself kry nie, en toe hy moes sê, jammer, hier is nie plek, die Here moet bygaan, toe sê hy, ja, Here moet verbygaan, hier is nie plek nie, maar toe skree hy agteraan, maar ek sal by my pa en ma in die kamer gaan slaap, dat vir Here my kamer kry. En ek dink dit moet ons reaksie wees. As ons vir Jesus plek maak in 'n wêreld wat baie keer leef en doen asof daar nie vir hom plek is nie. Daar is die manier waarop Kersfees langer in ons harte kan leef. So Jesus verskyn aan ons. Hy het verskyn en hy sal elke keer nog aan ons verskyn as ons met sy woord besig is en die sy gees wat hy kom lewend maak vir ons. Kom ons bid en kom ons vra vir die Here om vir ons te help dat ons sal leef met hierdie openbare wat nie net vir enkele dag was nie, maar wat vir die res van ons lewe is. God met ons. Hemelse Vader, baie dankie dat ons saam hierdie gedeelte kan lees oor U wat gebore is en nog soveel meer kon doen het. En Here, dat U Immanuel is tot aan die einde van die wêreld. U is by ons en U wil hier verander, Here. Elke keer as ons besef, ons het U nodig. En dit is vanoggend wat ons wil doen. Here, wil U kom in Kersfees 'n werklikheid maak en ons 'n lange gevolg sal hê, nie net 'n kort, eenmalige gevolg nie. En daarom wil ons U eer en U prys en bid dat U met ons as 'n geloofsgemeenskap hierdie jaar so 'n pad sal loop. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Ontvang die seën van die Here en gaan leef met sy vrede. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en mag die liefde van ons Vader en mag die teenwoordigheid van die Heilige Gees met ons elkeen wees en bly. Amen.